vir graad 10. Vanmôre gaan juffrou vir julle oefening 14 se nommer A doen. That's going to be on page 99 in the textbook, but I've redrawn it here on the board so that you can concentrate very much to be able to do this. Moet ons baie mooi konsentreer, want dit is nie altyd so maklik nie. Kom ons gaan kyk gou na hierdie funksie, die witte. Sy naam is fx en sy naam is 2 cos x. So if you know your work, you'll know the mother function is cos x. Dan begin hy by 1 en hy maak die bakkie en dan gaan hy eindig hy weer daar by 1. Maar hierdie ouetjie is 2 cos x, so hy is so uitgeruk want sy amplitude is nou 2. So as ek my werk ken, dan kan ek nou hier gaan waardes inskryf en gaan sê, goed, hierdie is 1, daai is 2. Dis hoekom dit 2 cos x is, want hy het so uitgeruk. So daai is minus 2 en hierdie is minus 1. Met ander woorde, ons moederfunksie het so gemaak. As ons kyk na ons geelfunksie, dan is dit ook 'n kosfunksie, maar hy het 'n minus 1 voor. So ons moederkosfunksiekie wat altyd hier so gelê het, die bakkietjie so, het nou omgeslaan in die x-as. En dis hoekom hy die bakkie nou onderste bo lê. It's a minus cos x function because the mother cos x reflected in the x-axis. Goed, so. Nou vra hulle, wat is die afstand tussen O en A? O en A, die afstand tussen O en A is gelyk aan 2 eenhede. OB, O en B, wat is die afstand tussen O en B? Onthou, afstand kan nooit negatief wees nie. Distance can never be negative, so it's 1 unit. So what's the distance between C and D? C en D, kom ons kyk gou-gou, waar is C en waar is D, laat jy net sien, dat ek hulle ergens vergeet om hulle in te teken, ja, hierso is C en D, so kom ons gaan kyk, daarso is dit 1 en D is minus 2, so as ek moet stap, as ek 'n mannetjie is en ek moet hierdie afstand stap, hoe ver gaan ek stap? Dis 3 eenhede, want dis 1 en dan nog 2. So as ek 'n sommetjie wil doen, dan vat ek die kleinste een en ek trek hom van die boonste een af. So dis 1 minus 2 en dit gee ook vir my 3 eenhede. Goed. Nou vra hulle, waar is fx gelyk aan 0? O nee, kom ons beantwoord eers hierdie een. Hulle vra die EF se waarde as OE gelyk is aan 315 grade. So daai is 315 grade. Nou dit is maklik. Al wat ek nodig het om te doen, onthou, ek kan my sakrekenaar vat en ek kan gaan, hierdie is fx is gelyk aan 2 cos x, so ek kan gaan sê, goed, wat is x? X is 315 grade. Ek kan dit binne in my sakrekenaar insit en ek kan vir EF gaan kry, deur dit 2 te maal met cos van 315 en dan kry ek daai afstand in eenhede. Goed, waar is fx gelyk aan 0? Let's go to fx. Fx, where's fx equals to 0? Met ander woorde, waar is hy hier op 0? Kom ons gaan kyk, hierso is hy 0 en daarso is hy 0. Nou, ons ken mos ons kosfunksie. Juffrou het jou geleer, ons teken ons kosfunksie in 90 grade. So daai is 0 grade, daai is 90 grade. Daai is 180 grade. 180 grade. Daai is 270 grade en daarso eindig hy op 360 grade. So waar is my wit funksie gelyk aan 0? Waar x gelyk is aan 90 grade of 270 grade. Baie maklik. Waar is gx gelyk aan 0? Gx, the yellow one, exactly at the same spots. So waar x 90 of
270. Exactly at the same places. It's 0. Waar is fx gelyk aan 2? Hier is fx, daar is hy 2. So wat is x hierso? X is 0 grade. Ons gaan kyk, waar is hy nog 2? Hy gaan hierso by 360 grade of 360 grade. Gaan hy gelyk wees aan plus 2. Kyk, vir die skeef geteken. Daarso. Kyk, so waar's gx die gele gelyk aan minus 1 at 0 degrees, waar x gelyk is aan 0 grade, en dan as ons dwars deurgaan is ook waar x gelyk is aan 360 grade. Goed, nou is ons by die voelbekkies. Waar's fx kleiner as 0? Met ander woorde, where's fx smaller than 0? Where's fx underneath the x-axis? Waar's hy kleiner as 0? Dit beteken waar lê hy onder die x-as? Fx. So hier's fx positief, sien julle? Hier's hy negatief. So ons wil weet waar's hy negatief? Daar's hy 0, so ons het 'n oop kolletjie, en hierso is hy kleiner met 'n oop kolletjie. Kom ons skryf al die x-waardes neer vir daar. So ek het x element van ronde hakkie, want dit is 'n oop kolletjie. Vanaf na 90 tot presies voor 270. Oop kolletjies, want daar's nie 'n is gelyk aan by. Waar's gx kleiner en gelyk aan? So waar's hy onderkant die lyn, maar ook gelyk aan? Hierso is hy onderkant die lyn, daar's hy gelyk aan. Kleur hom in. Daar's hy gelyk aan, onderkant die lyn. Want dis mos wat kleiner as en gelyk aan beteken. Kom ons skryf die x-waardes daarvoor neer. Dis waar x element is van 0 grade tot op 90 grade. So ek het 'n vierkantige hakie. Of, onthou die woord of, en dan gaan ek hier verder aan. Van 270 is 'n vierkantige hakie, want hy's ingekleur, want daar's 'n is gelyk aan by, tot op 360 grade. Kyk, so hierso is hy van 0 grade tot by 90, hier is hy negatief, so dis 'n vierkantige hakie by 0 tot by 90 grade, vierkantige hakie 270 tot by 360, vierkantige hakie, want kyk, daar is hy nog steeds negatief, né? By minus 1. Kyk, waar's fx aan die bokant van gx en gelyk aan hom? Where's fx at the top of gx? 'n groter as beteken mos, hy's bokant hom. Nou waar's fx, die witte, bokant die gele? Hierso is hy bokant, daar is hy gelyk. Daar is hy bokant, daar is hy gelyk. Ons gaan skryf dit neer. Ek wil net vir ons 'n bietjie spasie maak. Waar is hy bokant? Ons gaan sê, waar x, waar is hy aan die bokant? Hierso is hy aan die bokant. Vanaf 0 grade tot presies op 90 grade. Of vanaf 270 grade tot presies op 360 grade. En dis 'n vierkantige hakie. Want daar is hy bokant. Kyk, daar is bokant. Kyk. Die laaste vraag is, waar is fx? Nee, waar is gx groter as? Ons gaan kyk. Waar is gx net groter as fx? Nou, gx is die gele. Waar is hy aan die bokant van die witte? So hier's 'n oop kolletjie, daar's nie 'n is gelyk aan nie. Hier's hy aan die bokant
en daar's 'n oop bolletjie, dan gaan hy weer in die onderkant. Kom ons skryf die x neer. Dis waar x 'n element is van ronde hakie 90 grade, want hy's oop tot by 270 grade. Weer 'n ronde hakie. Reg so. Nou vra hulle, waar styg 2 cos x? Nou 2 cos x is hierdie ouetjie en hulle vra waar styg hy. Kyk juffrou se vinger. Hier daal hy, daar verander hy van rigting. In steede van dat hy afgaan, draai hy nou om, so hy gaan nie op of af nie, and now it's going upwards. So waar styg hy? Hy styg vir watter x waardes? Hierso, en onthou presies op daai punt verander hy van rigting. It changes direction, so for a sec it stands still and it changes direction. So ek het 'n oop hakie en is van 180 grade af. En dan gaan hy en hy styg tot by 360 grade en dis ook 'n oop hakie, want as ek my werkies ken, dan weet ek hy gaan van daar weer daal. Okay. This is from after 180 up to before 360, this thing is ascending. So die volgende vraag is, waar daal gx? Waar daal gx? Kom ek vat my vinger, hier is gx, hy styg nou. As hy daar kom, verander hy van rigting. En van daar af daal hy weer. En daar verander hy weer van rigting. So waar daal hy? From there, it changes direction. It's descending. Up to there, it changes direction. So waar daal my geel funksie? Vir watter waardes van x? Weer na 180 grade tot voor 360 grade. Okay. Goed, die laaste 2 vragies vra hulle die volgende. And they write the equations as follows. I will say min cos x plus k, en die ander een sê hulle 2 cos x plus t. So kan julle sien, my min cos x is my gele en my 2 cos x is my groen. And then they add a q value. So hulle wil hê hierdie funksies moet op of afskuif. En hulle vra, die eerste een wat hulle vra, is hulle vra vir hierdie een. Wat moet k wees, laat die geel funksie nie meer die x-as sny nie? What was the value of kv for gx not to cut my x-axis anymore? So k, hierdie funksie, moet opskuif meer as 1, want as hy 1 opskuif, kyk juffrou gaan dit vir julle teken. As hy 1 waarde opskuif, dan gaan hy nou daar lê, né? En dan raak hy die x-as daar en daar. Maar as hy meer as 1 opskuif, dan raak hy hom nie meer. So hulle vra, hoeveel moet k wees sodat hierdie geel funksie nie meer die x-as raak nie? K moet groter wees as 1. As k groter is as 1, dan raak hy nie meer die x-as nie. Maar sê nou, hy skuif 1 af, dan raak hy op die x-as nog steeds net op 1 plek. Sien julle dit? So as hy meer as 1 afskuif, dan raak hy ook nie meer die x. So k moet of groter wees as 1, of kleiner wees as 1. As min 1. So hy moet of enetjie opskuif, of hy moet meer as enetjie opskuif, of hy moet meer as enetjie afskuif. So, k moet groter wees as plus 1, of k moet kleiner wees as min 1. Then it will not touch the x-axis anymore. Laaste een,
vra hulle by die groen funksie, 2 cos x, dis die groen funksie. Wat moet t wees, sodat hy hom die x-as net op een plek raak? Wat moet t wees, sodat hierdie groen ouetjie hom slegs op een plek raak? Nou, as hierdie groen funksie 2 plekke opskuif, kyk wat gebeur. Kan julle sien, hy raak die x-as net op een plek. Wat moet met hom gebeur? Hy moet 2 eenhede opskuif. So wat moet t wees? T moet gelyk wees aan plus 2. As hy 2 afskuif, kyk daar, as hy 2 afskuif, gaan hy nog steeds om 2 plekke raak. En die vraag is, waar gaan hy hom net op 1 plekkie raak? So it must shift 2 units upwards, then it touches the x-axis only once. If it moves 2 units downwards, it's going to touch the x-axis twice. So t can only be equal to 2. Dankie graad 10's. Ek gaan daar nommer B en nommer C ook vir julle doen.